Kom ons lees saam, broeders en susters, uit 1 Petrus hoofstuk 1. 1 Petrus 1, ek gaan lees vanaf vers 13 tot 21. 1 Petrus 1 vanaf vers 13 tot 21. Wees daarom verstandig, wakker en nugter, en vestig julle hoop volkome op die genade wat julle deel sal word by die wederkoms van Jesus Christus. As gehoorsame kinders moet julle nie julle lewe inrig volgens die begeertes wat julle vroeër gehad het, toe julle God nie geken het nie. Nie soos hy wat julle geroep het, heilig is, moet julle ook in julle hele lewenswandel heilig wees. Daar staan immers geskrywe, wees heilig, want ek is heilig. Aangesien julle hom as Vader aanroep, wat oor elke mens onpartydig volgens sy dade oordeel, lewe dan in eerbied vir hom gedurende die tyd van julle vreemdelingskap in die wêreld. Julle weet toch, dat julle nie met verganklike middele soos silwer of goud losgekoop is uit julle oorgeërfde sinlose bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Reeds voor die skepping van die wêreld is hy hiervoor bestem, maar terwille van julle het hy eers in hierdie eindtyd gekom. Hierom glo julle in God, wat hom uit die dood opgewek en aan hom heerlikheid gegee het. Daarom is julle geloof en hoop op God gerig. Ons teksverse, broeders en susters, is vers 19. Hierdie ingrypende woorde van Petrus inteendeel, julle is losgekoop met die kosbare bloed van Christus, die lam wat vlekloos en sonder liggaamsgebrek is. Besonderlik hierdie woorde, julle is losgekoop. Liewe broeders en susters en kinders, God se genade teenoor u en teenoor my is ongelooflik duur. Ek dink ons kan vanoggend sê die Here se genade is peperduur, allermins goedkoop. Weet, ek dink die Heilige Gees druk dit vanoggend baie sterk op ons harte, ons wat gaan nagmaal vier. Hy sê vir ons, daar is 'n geweldige prys betaal om jou los te koop uit 'n sinlose, uit 'n haglike lewe in die sonde. Daar is 'n geweldige prys vir jou betaal. Nou weet jy, broeders en susters, hierdie gedagte van loskoop of om 'n losprys te betaal, is 'n gedagte wat eintlik al lank in die Bybel kom, reeds vanuit die Ou Testament. By Israel kon mense of dinge in verskillende omstandighede losgekoop word. Daar is dan 'n prys betaal, en so is daardie persoon of daardie ding losgekoop. Dink net maar vir 'n oomblik aan die eersgeborenes wat losgekoop is. Selfs iemand wat die doodstraf verdien het, kon losgekoop word. Die eiendom van 'n naby familielid
kon ook onder bepaalde omstandighede losgekoop word. Die persoon wat daar die losprys betaal het, is dan 'n losser genoem. Jy kan maar net dink aan Boas se optrede teenoor Rut. Hy was haar losser. Nou al hierdie voorbeelde vanuit die Ou Testament het eintlik maar net heen gewys, was baie skerp rigtingwysers. Na hoe God in Jesus Christus tot ons redding sou kom. Hoe hy vir my en vir jou sou loskoop. Kom ons probeer net, broeders en susters, iets verstaan van hoe ongelooflik duur die Here se genade teenoor ons is. Dink net daaraan, God self het in die eerste plek vir ons 'n losser gegee. Hy gee 'n losser om ons weer met hom te versoen. En hierdie losser wat hy gee, is niemand minder as ons Here Jesus Christus nie. En nou sê Petrus hier, hy sê reeds voor die skepping, was hy al hiervoor bestem. Is dit nie ongelooflik nie? So duur is God se genade teenoor ons. Maar om my en jou ook te kan loskoop, moes die Seun van God mens word. Ons Here Jesus Christus moes sy goddelike heerlikheid wat hy by die Vader gehad het, moes hy aflê. Hy moes mens kom word. Maar hy het dit gedoen. Hy het dit gedoen en hy het dit self gesê. Hy het gesê, ek het gekom. Ek het gekom nie om gedien te word nie, maar om my lewe te gee as 'n losprys vir baie mense. Hy kon homself ook, broeders en susters, as losprys vir ons sonde gee. Want hy self het geen sonde gehad of gedoen nie. Petrus sê hier vir ons, hy was die ware en die groot paaslam. Daardie lam wat vlekkeloos en sonder liggaamsgebrek is. En die losprys wat hy vir jou en my moes betaal, was nie, en dit beklemtoon Petrus, hy sê dit was nie die rykste wêreldse skatte nie, nie silwer nie, nie goud nie, hy het nie miljoene der miljoene rande betaal, as 'n losprys soos wat mense dit vandag van, vir mense lewens eis nie, hy sê die losprys, was sy lewe aan 'n vervloekte kruishout. Met sy lewe, met sy bloed, het hy ons losgekoop. Met sy bloed het hy die volle prys betaal, sodat ons kinders van die Here kan wees. Broeders en susters, jy en ek is baie duur gekoop. Weet jy, vanoggend is dit niemand anders as ons Here Jesus Christus
wat na jou toe kom in die nagmaal, wat jou met die nagmaal wil verseker. Ek jou nie met silwer of goud gekoop nie. Nie met miljoene der miljoene rande nie. Dan is het ons Heere Jezus Christus wat moeite doen, wat geweldige moeite doen om vir jou en vir my te sê, ek het jou met my bloed losgekoop. Hy wil vanoggend vir jou sê, weet jy, ek het jou bitter duur losgekoop. Dit het vir my die grootste vernedering gekos. Dit het vir my die verskriklikste lyding gekos. Dit het my lewe gekos. Maar dan kom hy en sê vir jou, maar ek wou dit vir jou doen. Ek wou dit vir jou doen. Jy is een van die vaderse kinders, wat hy aan my gegee het, om los te koop. Godse genade, broeders en sisters, is duur. Dit is 'n bitter duur genade, wat ek en jy volgende hierdie geloof ons eie maak. Dit is 'n duur genade waaroor ons vandag ja, so dankbaar is teenoor die Here. Dit is 'n duur genade waaroor ons saam met mekaar bly is. Maar nou, broeders en susters en kinders, weet jy, hierdie duur genade van die Here mag ek en jy nie goedkoop maak nie. Die goedkoop genade kom nie van God af nie. Goedkoop genade kom van gelowiges wat nie werklik in hulle lewe erns maak daarvan dat ek duur, duur, bitter duur gekoop is deur die Here nie. Weet jy wanneer maak ons die genade van die Here goedkoop? Wanneer ek die genade van die Here vir myself wil hê, sonder om deur die krag van die Heilige Gees wat ek ook ontvang het, my lewenswandel te verander. God se genade, broeders en susters, is nie maar 'n soet stroopie bo oor ons sondes nie. Nie maar net 'n soet stroopie oor my sonde sodat ek daarna maar weer kan leef soos wat ek geleef het en maar voortgaan soos wat ek voortgelewe het nie. So asof daar eintlik niks met my gebeur het nie. So asof ek eintlik nog maar aan myself behoort. Weet jy, dan is dit nie 'n wonder dat die wêreld met Christene spot nie. As dit is wat ons met die genade van die Here wil doen, is dit nie 'n wonder dat die wêreld selfs met God se genade wil spot nie. Goedkoop genade is genade sonder bekering. Dit is genade sonder om elke dag biddend en met al my krag Jesus Christus na te volg in my lewe. Goedkoop genade, broeders en susters. Is 'n vol kerk met nagmaal. Twee dienste op 'n Sondag. Want ek wil die Here se genade vir my hê. Maar daarna
daarna word ek gemis. As dit kom by harde en getroue diens aan die Here. Dan gaan ek maar voort om te leef soos nog altyd. Asof daar nog niks in my lewe gebeur het nie. Het jy vanoggend gehoor wat 'n geweldige groot opdrag die Heilige Gees aan hierdie duur genade verbind? Vers 15. Soos hy wat julle geroep het heilig is, moet julle in julle lewenswandel heilig wees. Dan weer in vers 16. Wees heilig, want ek is heilig. Broeders en susters, dit is 'n opdrag aan ons as kinders van die Here. Dit is 'n opdrag wat voortvloei uit die duur loskoping deur Jesus Christus. Weet jy, ons moet hierdie twee nooit van mekaar losmaak nie. Die duur genade wat ek ontvang, wat ek vir myself toeëien, kom na vore, mond uit, in 'n gefokuste, nuwe lewe, saam met die Here. Weet jy, ek dink Paulus sê dit vir ons so mooi in 2 Korintiërs 7. Hy sê, dat wanneer ons hierdie duur genade van die Here besef en ken in my lewe, dan reinig ons van alles wat liggaam en gees verontreinig, om dan die Here te gehoorsaam met volle toewyding, met volle oorgawe. Weet jy, mense wat hulle nie toelê op heiligmaking nie, wie nie biddend hierdie pad stap in die krag van die Heilige Gees nie, het nie werklik die verlossende genade van Jesus Christus ontvang nie. Weet jy wat staan in Hebreërs 12? Daar staan, sonder heiligmaking sal niemand God sien nie. Sal niemand God sien nie. Want daarvoor, broeders en susters, is die Here se genade te duur. Wat maak jy met die Here se genade? Wat maak jy in jou lewe met hierdie duur prys wat vir jou betaal is? Watter uitwerking het dit in jou lewe? Ek en jy, my liewe broer en suster, moet nie die genade van die Here goedkoop maak nie. Amen. Kom ons loof en prys die Here, broeders en susters, met die woorde van Psalm 103. Loof die Here, o my siel, en alles wat binne in my is, sy heilige naam. Loof die Here, o my siel, en vergeet geen een van sy weldade nie. Wat al jou ongeregtigheid vergewe, wat jou krankhede genees, wat jou lewe verlos van die verderf, wat jou kroon met goedertierenheid en barmhartighede. Barmhartig en genadig is die Here, lankmoedig en groot van goedertierenheid.
Hy sal nie vir altyd twis en nie vir ewig die toren behou nie. Hy handel met ons nie na ons sondes en vergeld ons nie na ons ongeregtighede nie. Want so hoog as die hemel is bo die aarde, so geweldig is sy goedertierenheid oor die wat hom vrees. So ver as die ooste verwyderd is van die weste, so ver verwyder hy ons oortredinge van ons. Soos 'n vader hom ontferm oor sy kinders, so ontferm die Here hom oor die wat hom vrees. Hy het selfs sy eie seun nie gespaar nie, maar hom vir ons almal oorgegee en ons alles genadiglik met hom geskenk. Daarom sal ons hart en ons mond die roem van die Here verkondig van nou af tot in ewigheid. Amen. Kom en doen ek vir ons 'n dankgebed. Ons hemelse Vader, ons dankie dat U die kosbare geloof wat U in ons werk, dat U dit ook vanoggend deur die gebruik van hierdie sakrament so versterk het. Ons dankie Here vir die heerlike sekerheid wat ons kan hê. Die sekerheid dat ons duur gekoop is, losgekoop is deur die bloed van ons Here Jesus Christus. En nou vra ons Here, mag ons U duur genade na waarde skat. Mag ons nooit U duur genade goedkoop maak nie. Mag uit U genade 'n lewe voortkom van dankbaarheid, van vreugde, van toewyding of van gehoorsaamheid. Mag ons U werklik verheerlik vir U duur genade in ons Here Jesus Christus. Ons vra dit in Sy naam. Amen.